Wanneer ons in pas leef met iemand anders, dan sê ons dat ons dieselfde routine of dieselfde ritme as daardie persoon het. Om in pas te leef met jou lewensmaat of jou kinders, sê dat jy weet waar hulle is, watter aktiwiteite hulle mee besig is, en dan om ook deel te neem aan daardie aktiwiteit of om deel te neem aan dit wat in hulle lewe gebeur. Om in pas te leef met iemand, sê dat jy weet min of meer waar daardie persoon is en watter omstandighede daardie persoon deurgaan. Ek gaan vir ons lees hier uit Galasiërs 5 en ek gaan heel eers die 83 vertaling lees. Galasiërs 5 vers 25 sê, ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. In daardie vers hoor ons hierdie stelling wat gemaak word. Ons lewe deur die Gees. En dan verander daardie stelling in 'n opdrag. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. In die 2020 vertaling lees dit so, aangesien ons deur die Gees leef, laat ons ook met die Gees in pas bly. Nou vir ons as mense is dit so maklik om partykeer afwesig te wees. Ons raak so besig met ons eie goed of met ons eie dinge en ons koppe kan partykeer so vol 'n klomp goed wees dat ons vergeet om teenwoordig te wees. Nou wanneer ons afwesig is, sal ons byvoorbeeld reis van een plek tot 'n ander plek sonder om die baken langs die pad raak te sien of sonder om 'n persoon langs die pad raak te sien. Baie keer reis ons van een dorp na ander en dan kan ons nie onthou regtig hoe het ons daar gekom? Verby wat het ons gereis nie? Nou dit is wanneer ons dan nou afwesig is. En wanneer ons afwesig is met 'n ander persoon, met jou lewensmaat of dan nou jou kinders, of selfs met die Gees, dan is ons nie in pas nie, dan is ons nie in ritme nie, dan is ons nie in dieselfde routine nie. Dan weet ons nie wat die ander een mee besig is nie. Dan weet ons nie watter aktiwiteite die ander een aan deelneem nie, of watter omstandighede die ander een is nie. Dan is ons afwesig. Maar juist in hierdie teksgedeelte wat ons saam gelees het, sê dit dat ons leef deur die Gees. En hierdie Gees bepaal nou ons gedrag. En al wanneer die Gees ons gedrag kan bepaal, is wanneer ons in pas leef met die Gees. Wanneer ons so teenwoordig leef saam met die Gees, dat ek weet waar is die Gees, waarmee is die Gees besig. En dan bepaal daardie aksies van die Gees ook my aksies. Dan bepaal daardie aksies van die Gees en dit waarmee die Gees besig is, my gedrag. Maar dit vra van my dat ek teenwoordig moet wees. Dat ek gefokus moet wees om te sien waar is die Gees, waarmee is die Gees besig. Om daar aan deel te neem. Vandag genooi ek jou uit om in pas te leef met die Gees. Om te probeer raak sien, te probeer luister. Waarin daardie alledaagse, waarin daardie film wat jy kyk, waarin daardie boek wat jy lees, waarin daardie skepping en die natuur waar jy vandag jou tyd spandeer, ervaar jy vir God? Of waar ervaar jy die Gees en waar die Gees besig is om te werk in die lewe van jou kinders, jou vriende, jou familie? Waar is die Gees besig en waar lewe jy in pas saam met die Gees om die Gees te ontmoet? In die alledaagse, want in die alledaagse is die Gees daar en is die Gees besig om te werk. Ons moet net in pas leef in daardie selfde routine en ritme as die Gees kom, sodat ons meer teenwoordig daarby kan wees, meer teenwoordig by die Gees kan wees en dan ook daardie aksies, daardie dade waarmee die Gees besig is, dat dit oorspoel na ons toe, sodat ons dit kan uitleef. Mag jy geraak word vandag, daar waar die Gees werk in jou alledaagse. Mag dit jou hart vandag aanraak, sodat daardie aksies van die Gees jou sal aanmoedig om dit verder te gaan uitleef.